Ek het baie keer dieselfde gewonder as wat jy wonder. Wat doen ek verkeerd? Hoekom lyk dit of ander mense geld het om vakansie te gaan hou en te gaan uit eet en lekker goed te doen? Toe besef ek by myself, ek weet wat doen ek verkeerd. Is ek doen niks. Ek verwag dat alles moet verander, maar ek doen niks daaromtrent om dit actually te verander nie. Dis dieselfde met gewig verloor. As jy wil gewig verloor, dan moet jy minder eet en jy moet begin oefen. As jy 'n six-pack wil hê, moet jy gaan gym of jy moet ten minste iets by die huis begin doen wat jou daai six-pack gaan gee wat jy nou so graag wil hê. Dis presies dieselfde met finansies. As jy iets anders wil hê, as jy meer opsies wil hê, dan moet jy iets doen om vir jou meer opsies te create. En dis presies wat ek begin doen het. Ek het my eie aanlyn besigheid begin en ek bou stadig maar seker vir my aan 'n ekstra inkomste sodat ek my en my gesin se lewe kan verbeter. My dogter het hier daar begin studeer en ons uitgawes is die hoogtes in. Ons het nog 'n huishouding om na om te sien en ek het geweet ek gaan moet iets begin doen. Wil weet hoe dit werk en wat ek geleer het, kom en net vir my wys my. Ek deel met die grootste graagte al die inligting met jou.